Ek wil graag 'n onafhanklike verskil. Soos wat ek nou geleer het, ek begin met die filosofiese vraag, want dit is nie 'n filosofie nie. As mense weet wat reg is, hoe doen hulle wat verkeerd is? Jou verhaal. As jy korrupsie pleeg, wat is verkeerd? Hoe doen hulle dit? Onderwysers wat hulle kinders verkraak, wie is verkeerd? Hoe doen hulle dit? Toe mense miljoene jode in gaskamers gesterf het, het 'n Christen volk wat huisers was gedoen is verkeerd. Hoe moet hulle dit gedoen? Dit is die vraag. Die probleem wat ons in Suid-Afrika ervaar soos internasionaal is, die wanneer ons begin praat oor waar is die onderwys, die eerste vraag wie se waar is. Is daar 'n ding soos algemeen aanvaarde waar is? Ek gaan nie nou daai vraag praat nie. Nie tyd daarvoor nie. Die tweede vraag is hoe word onderrig? Hoe kan dit onderrig? En ek het eintlik al vandag het hierdie antwoorde gehoor. Die eerste spreek het dit gesê. Hierdie oproep na terugkeer na tradisionele waardes. Wat is tradisionele waardes? Was daar ooit 'n era op aarde waar mense engele was? En 'n waarde, so hoë waarde lewe gelei het, dat almal daarna kan opkyk vandag. Tot die gang te nou sê dit, hy is 'n oorlewende van die gas van die konsentrasiekamp wat hulle daar oorkom. Gaan jy dit lees nie? Die punt wat hy maak is dit, die ouens wat daai gaskamers gebou was, geleerde ingenieurs. Die mense wat die wandade gepleeg het, was opgeleide mediese dokters, verpleegsters, onderwysers. Dit maak mense bietjie suspisieus as hulle praat van gaan met 'n tradisionele basis waar hy. Iets wat jy net gesê het, ons moet die kinders fiks. Een van my studente werk in 'n klankskamp hier naby, Plastic View, hier naby Pretoria. Kinders wat daar bly, is kinders uit ander Afrika-lande. Het nie inkomste nie. Het nie inkomste nie, die ouers nie. Bly in plastiese shacks. Maar daar is ook 'n hele klomp mense uit ander Afrika-lande, uit ander dele van Suid-Afrika wat in die kampie bly, en van hulle het gesê dat langs 'n ashoop waar vullis weggegooi word. Hulle leef van die vullis. Hulle huise is plasties, want dis waar die plasties kruis op die vullis loop. 'N seentjie van 3 jaar is by 'n dagversorgingssentrum wat die katolieke nonne gehardloop word, bestuur word. Hy steek met 'n kombuismes vir hom dood. Daarvoor almal. Beteken dat hy kind van 3 jaar is verdood, dat geen waar is nie. Hartseer is. Paar weet nie voor dit dat hy een sinus uit paas en maat wil steek met een mes. Skole kan nie recht maak wat in een samenleving so verkeerd geloof het. Toe hy het ook dit gesê, kinders leer wat hulle leef. As hulle die negatiewe dinge weet, dan leef hulle dit. Dit kan boelie doen, waar aan een bang gedraand skole gaan kom. Wat die simpel, hoe pa van ma slaan vanaan, hy leer dat konflik met vuiste opgelos word. Ander ding wat jy net gesê, is hierdie curriculum gedrewenheid. As dit vrydag is, moet dit 'n spekdag wees. Soos dit 'n pragtige program ons doen om CAPS, mooi opgestel deur die onderwysdepartement, wat mooi dink teen en weer sou dit dis hierdie maats wat jy op daai dag onderrig. So as Vrydag is dit respek, is dit volgende Vrydag is daar so 'n tyd. Waar is werk nie sy. En dan natuurlik hierdie pragtige morele lesse op Sondag of Maandagoggend met saal op hulle. Werk nie. Lekker is die filosofie in 'n roemaat gelos. Want ek moes praktiese oplossings vind vir 'n ernstige probleem. En ek kan nie 27,000 skole verander nie.
Ek kan nie droom om te sê dat hy sonder onderwys sal staan nie. Want dis die uitdaging wat voor ons staan. Maar ek kan met hulle met wie ek werk op 'n skool maak. En ek is in 'n gelukkige posisie waar my studente reg oor Suid-Afrika is. Daar is oor die 2000 van hulle en ons werk met hulle. Daar is paar dinge wat ek vir myself moes gesê het. Ek kan nie mense verander nie. Ek kan vir mense inligting gee. Mense besluit self of hulle wil verander of nie. So my taak is dit. Ek wil graag die harte van onderwysers en ouers verander. Weet wat ek doen. En die tweede ding wat ek moet doen. Ek wil die nuus begin waardes te leef. Want as ek waardes leef, kan ek 'n verskil maak. En dit is die moeilikste ding om te doen. Want om elke dag waardes te leef, beteken elke dag 'n besluit neem vir dit en 'n besluit neem teen dit wat verkeerd is. Die rooi eie van Amerika, die pragtige ding wat hy vertel, die mense. Sê, binne elke van ons daar 200 wat beklei. 'N goeie hond en 'n slegte hond. En die een wat gaan wen is die een vir wie hy kos gee vandag. So, my benadering is dit, is dit gebaseer op twee dingetjies, ervaringsleer en aksie navorsing. Ek gaan nie vir u my hele teoretiese model wys nie. Ja, daar's ek. Dis basies hoe werk. Ek gaan vir u vertel wat ons doen. En ek gaan vir u dit vertel aan van twee stories. Eers een is 'n student van my in die Kaapse vlakte. Hou skool is skool waar elke dag bende geweld is. Hy het eendag my gebel en in elk geval oor hoe die skool dit klap. Dis die omstandighede waar my skool. Sê my, prof, ek gaan nie daai taak doen wat jy gevraag het om te doen nie. Ek gaan dit nie doen om my enigiets anders te vra. Want daai taak gaan ek nie doen nie. My taak is dit, gaan maak 'n verskil in die omgewing. Deur 'n aksie navorsingsprojek te doen wat 'n verskil sal maak. Sê kom, daar is nie 'n ander opdrag nie, daar is nie iets nie. Dis wat jy gaan doen. Hy het begin doen. Is hy sodat daar bendeleier? Hy het besluit dat as hy daar bendeleier net ergens iets wil kan doen, sal hy gelukkig kan wees. Maar die bendeleier moet hy geen dinge betrokke raak nie. Toe sê ek dan, ek kom in die ander graad, 4's en graad, nie graad 5 nie, graad 6 en graad 7's in sy skool afskool. Nadat ek die daar skool is daar, versorgingssentrum, ou mense, jong mense, mense wat nie vir homself kan sorg nie, mense wat dikwels gestremd is, verstandig gestremde persone. En hy besluit, hy gaan die kinders ook uitkry. Aanvanklik het hy sy kinders uit net so 8 kinders gekry wat bereid was om te gaan. En die eerste dag gaan hy nie geweet wat gaan hy daar doen nie. Hy het ook eintlik geweet wat gaan hy moet doen nie. Hy het geweet hy moet 'n besluit maak, maar nie geweet waar hy wat is nie. Die eerste dag is nou maar daar en nou agter ons gaan die kombuis goed te voorberei, kinders. En begin om met van die ou mense te gesels. Die kinders hoor sê, maar meneer, ons gaan volgende week weer gaan. Maar ons wil graag naweek saamvat en ons wil die ou tannie se naas versorg. En skielik het hulle begin vorm alleen. Kinders het begin sê, maar ons wil graag dat die skool se woord vir die mense kom sing. Die skool wat sy skool gaan sy toe stap die bendeleier saam. Hy gaan saam. Hy sê hy verweet hy iets te ry. Die dag toe hy aan die einde van die einde week toe die skool saam met die kinders gaan en die bendeleier gaan saam. Die bendeleier sit langs 'n persoon wat nie hanger het en voel daar persoon wie kry is. Toe hy weet, iets te ry. Daar bendeleier omgekeer is 'n jeugleier in die skool van die skoolkinders aktiveer, mobiliseer om by die versorgingssentrum betrokke te bly. Klein oorwinnings, nie groot oorwinnings. Ek wen nie die stryd met groot stel, met groot welstand nie. Klein oorwinnings. Tweede ene, 'n besondere storie, nou 'n pragtige plastiek deel. Baie sagte plekkie vir die plek. Een van my studente
Wel, toe haar projek toe, die ander toe, ja. By die kinderreise, sê vir haar wat gedoen het met kinderreise. Gaan kuier, gaan bel vir sister Daphne, en gaan kuier by Plastic Deal. Toe kom toe terug. Sê vir my, maar, sy het nie vir die na bestaanse plek in sy dag nie. Sy is die keer na hier, dat sy in een probleem met ons heen kom. Sy sê, en sy het wel kinders vertel, sy het wel gehad haar klas. Die kinders sê, jylle kry snoepie geld. Weet jy, die kinders, sy snoepie is een halwe appel per week. Wat is die reaksie van die gehad vijf? Jy kan ons haar elke dag geef vir appel per. Die school leer elke vrijdag, getrouwd nog meer as een jaar, sak appels vrijdag by Plastic Deal af. Dis die iets wat die onderwijs is gedoen, die kinders. My kinders is verder gegaan, sê my ons by ouwe mense gaan kyk. En jy sê dat die kus school. En die meerste plek wat nabij is, ouwe mense,